Hallo Graad 5, ek hoop het gaan goed en dat jy laasweekse werk geniet het. Hierdie week gaan ons naar die laaste stukkie van die 11e kyk van hierdie kwartaal. Dit handel oor ouderdom en geslag in verskillende kulture in Suid-Afrika. Dit is eenheid 4 van hierdie kwartaalse werk. Dit is op bladsy 48 tot 50 in jou handboek. Voordat ons begin, wil ek net vinnig vir jou iets verduidelik, sodat jy die werk beter kan verstaan. Dit is baie belangrik om te weet dat Suid-Afrika klomp verskillende kulture het. Met ander woorde, ons glo verskillende dinge, ons doen dinge op verskillende maniere en ons praat verskillende tale. In eenheid 1 het jy geleer dat het baie belangrik is om mense se regte te respekteer. So ook is dit belangrik om mense se verskille te respekteer. Onthou, mense se opinies en die manier hoe hulle glo verskil van mekaar. Maar dit maak ons beter mense as ons na hierdie opinies en verskille luister en dit te respekteer. Ons hoef nie altyd saam te stem nie, maar ons kan respek wys vir mense wat anders as ons is, wat anders as ons glo en wat anders as ons dinge doen. Geniet hierdie week, sterkte en byt vas. Een van die dae is ons weer in die klas by mekaar en dan gaan dinge sommer baie makliker en vinniger gaan. Verhoudings tussen ouer mense en kinders in verskillende kulture. In die tradisionele Afrika kultuur word kinders dikwels deur hul ouers, grootouers, tannies of ooms grootgemaak. Hierdie kinders word van 'n jong ouderdom afgeleer om respek te hê vir ouer mense en om uit hul foute te leer. Die Hindus is mense wat glo dat hulle mekaar met respek moet hanteer. Wanneer Hindus mekaar groet, buig hulle uit respek en vou hulle hande saam. Kinders, dit is baie belangrik om te weet en te onthou dat ons altyd die mense wat ons groot gemaak het en ouer mense met respek moet hanteer en dankbaar wees vir die verantwoordelikheid wat hulle ons geleer het. Want sonder dit sou ons dalk nie gewees het wie ons vandag is nie. Dit is belangrik om te weet dat tye verander het. Hoe dinge 50 jaar gelede was en hoe dinge vandag is, is baie anders. Dit verskil van mekaar. Deesdae word kinders groot by slegs een ouer of in 'n huis waar al twee ouers werk en minder tyd by die huis spandeer. Sommige kinders het nie familie of ouers wat hulle kan grootmaak nie en word dan grootgemaak deur mense in die publiek wat regtig omgee vir kinders en hulle wil help om 'n toekoms te hê. In baie gesinne maak grootouers die kinders groot. Die rolle van seuns en dogters in verskillende kulture. In meeste tradisionele kulture word seuns en dogters verskillende verantwoordelikhede geleer. Met ander woorde, die pligte van seuns en dogters verskil. In die Nguni kultuur word seuns geleer dat hulle verantwoordelik is vir die beeste, wat die gesin se rykdom is. Die meisies word van 'n jong ouderdom afgeleer om saam met hul ma's en oumas hout te kap, water te gaan haal, kos te maak en babas te versorg. Hulle het huishoudelike taakies waar die mans meer verantwoordelikheid en mag het. Nog 'n voorbeeld van 'n kultuur waar 'n seuns van 'n jong ouderdom verantwoordelikheid aangeleer word, is in die Joodse geloof. Seuns word van 'n jong ouderdom afgeleer om die Torah te bestudeer, sodat hulle saam met die mans na die sinagoge toe kan gaan vir formele gebed. Dit is belangrik om te weet en te onthou dat elke kultuur verskillende verantwoordelikhede vir seuns en dogters het. Ons as verskillende mense moet mekaar respekteer en mekaar se verantwoordelikhede respekteer, al verskil dit van mekaar. Die laaste werk waarna ons gaan kyk is geslagsrolle in verskillende kulture. Geslagsrolle verwys na mans en vrouens wat verskillende werke en pligte het. In tradisionele Afrika gemeenskappe het mans gewoonlik meer mag as vrouens. Met ander woorde, hulle werk of plig is belangriker as vrouens se
en van vrouwens word daar dikwels net verwag om klein taakies te doen. Mans kon grond besit en vrouwen kon nie. In sommige Afrika-gemeenskappe het mans beeste opgepas en vrouwens het huishoudelike pligte gedoen en koeie gemelk. Nog een voorbeeld van geslagsrolle in verschillende culturen is die islam en joodse geloof. Bij die islam geloof is die godsdienstige leiers allemaal mans. Mans en vrouwens gaan dier aparte ingangen in die moskee en sit afsonderlik gedurende die diensten. Bij die joodse geloof steek die vrouwen die kaarse net voor sonsondergang aan en die mans lei die familie in gebed en sang. Soos ons reeds vroeger gesê het, het tye baie verander en dinge het aangepas soos die samenleving ontwikkel het. Dit is belangrijk om te onthou dat mans en vrouwens in vandagse samenleving en in baie kulture dieselfde rolle vervul. Met ander woorde, hulle doen dieselfde werk, hulle het gelyke regte. Daar word baie keer van mans verwag om die fysieke swaarder werk te doen en die broodwinners en beskermers van die familie te wees. Vrouwens is die tuiste skeppers wat na die kinders kyk, kos maak en bejaardes verzorg. Maar, soos ons reeds gesê het, kan vrouwens ook een belangrike rol in die samenleving speel. Hulle is deesdae in magsposisies, hulle besit hul eie besighede en baie vrouwens verteenwoordig ons landse regering. Mans speel een meer actieve rol in kinders se lewens en versorging by die huis. Mans en vrouwens se rolle kan ook omgeruil wees. Kinders, geniet die week, sterkte, sien julle een van die dag, bly warm in hierdie koue weer en soet wees. Lekker dag!